Maats, welkom terug bij week 2 van die wapen en uitrusting van God. Kom ons sing gauw een lekker liedjie saam en dan praat ons binnenkort verder. Laas week het ons gepraat oor drie komponente van die wapen en uitrusting van God. Vandag gaan ons oor die ander drie praat. Nou, ons weet die duivel wil altyd ons harte aanval en ons seer maak. En ons moet dink om ons harte te beskerm, want God lewe met ons in ons harte en hy vertel vir ons wat ons moet doen. So Marikus, wat gebruik jy om jou hart en jou lichaam te beskerm? Ons sief, ek werk in baie gevaarlike areas en wat ek gebruik is die bosharnas. Dit beskerm my as ek in gevaarlike areas werk. Dit beteken nie dat ek niks gaan voel as iemand my aanval nie. Ek gaan nog altyd voel, maar dit beskerm my lewe, dit beskerm my hart, so ek gaan nog altyd lewe, alhoewel ek voel wat gebeur het daar. Net so kan ons ook kyk na ons die bosharnas van geregtigheid. As die duivel of as die maaikies met ons lewe lelik praat daar buitekant en hulle sê lelike goed van ons, ons gaan nog altyd seer gemaak voel, ons gaan nog altyd die pyn voel, maar ons lewe gaan gered wees, want God het in die kruis gesterwe vir ons sonde, so die geregtigheid sal geskied. Dis amazing, is jylle reg om jylle bosharnas aan te trek? Dageliks moet ons in moeilike areas ingaan met ons lewe, partykeer moet jy met die maatjie gaan praat wat iets verkeerd gedoen het, en ons het nie altyd die moed om die regte ding te doen nie. So Marikus, in jou moeilike werk, hoe kry jy die moed om in areas te gaan waar daar baie moeilikheid is, soos onluste, waar mense kwaad is? Wat gebruik jy? Kom Steve, dis hier probleem nie. Moet hier skuld wat ek het, kan ek enig iets anders. Enige man kan voor my wees daar so, niks kan hier deurkom nie. As ek agter die ding staan, dan is ek veilig. Hulle kan maar doen net wat hulle wil, ek is veilig agter die ding. En dit geef my 'n boost om voortin te beweeg en te doen wat ek wil doen. Net so kan ons ook ons skuld van geloof, kan ons gebruik vandag. Die feit dat ons geloof het,
kan ons weer, het maak nie saak wat gebeur daar buiten nie, ons kan achter die geloof skuil en weet dat ons kan voorin toe gaan. Die pijlen gaan kom, die beledigings gaan kom, oom, maar zolang is ons achter die skuld van geloof, ons geloof wat ons het, al is dit so klein so mosterdsaadjie, ons gebruik dit om voorin toe te beweeg. Maar oom Marikus, dit is nie een mosterdsaad nie. Nee, dit is nie. Maar ons geloof is wat jy glo. En weer eens, die Bijbel sê vir ons wat ons moet glo en wat ons nie moet glo nie. So as ons die Bijbel ken, gaan ons weet wat om te sê en wat om nie te sê, en gebruik dit dan om voorin te beweeg. Maats, ons het nou gesien wat ons gaan gebruik op ons lichaam. Van ons voete, tot ons borsharnas, tot ons beld, tot ons skild. Maar iets kort, ons gedagtes. Hoe gereeld voel jylle dat die duivel altyd iets in jylle ore fluister en jylle gedagtes die mekaar maak op verkeerde goeders? So, Marikus, wat gebruik jy om jou kop te beskerm elke dag in die moeilike areas? Oom Steve, ek gebruik een helmet. So hard soos klip. Net soos my skild my beskerm, net soos my bosharnas my beskerm, net so beskerm my helm vir my. As ek bijvoorbeeld in fabrieke rond hardloop of in die bos agter verdagtes aan hardloop, en ek het dit op, hoef ek het te worry dat ek my kop iewers gaan stamp. Because why, dit gaan my beskerm. Weer eens, ek gaan dit voel, maar ek gaan niks oorkom nie. Net so in ons lewe kan ons, die helm van verlossing, die feit dat ons verlos is, die duiwel gaan ons toe kom met klomp leens en sê, luister hier so, die Jesus gaan jy nie vergewe vir whatever. Maar ons weet, dat die Bijbel ons sê, dat as ons ons lewe oorgegee het, dan gaan die Jesus ons vergewe, maak jy wat is. Ons moet nie die vermoedige ding, om na hom toe te kom, vir hom te vraag, luister hier so, vergewe my van die sondes, en dan weet ek, dat hy dit sal doen. Dit klink amazing, my vriende. Dink jylle, jylle is reg om hierdie helm op jylle kop te sit en jylle wapenuitrusting aan te trek, wanneer jylle ons weer sien? Maats, ons het nou oor die jylle wapenuitrusting gepraat. Voel vry om die wapenuitrusting dageliks aan te trek en elke ding te doen soos wat ons vir jylle genoem het. En ons kan nie wag om jylle weer te sien na hierdie vakantie nie. Oom Steve, was net vir ek aan sê, kom ons gaan gewoon weer die goeie kies. Dit was gewees die skoene van bereidheid. Right. Dit was die gordel van waarheid. Dis die bosharnas van regverdigheid. Dis die skild van geloof. Dis die swaard van die woord. En is die helm van verlossing.